Tasha se papa probleme is niks in vergelyking met daai tyneuse probleme wat die gras weer moet terugplant nie. Maar ek is terug hierso by Mooi Kraans Venue and Garden en Nadine, wat beplan jy vandag vir ons? Vandag se projek gaan oor Domisa droom oor nog pakplek. En dit gaan natuurlik in die Tjhoko kleur, Domisa's dream wees. Dis mooi kleur. Want jy weet jou, as jy van daai jagtrip af terugkom, kan jy nie deur Debbie se huis met daai moddervoete loop nie. Watch my. Ons het pakplek vir daai modder. Boots nodig. Oké, okay, dit klink goed. Gaan ons kyk wat het ons daar in die snuffeldoek. Kom ons gaan soek iets. Jou, daai krat is nogal oulik of ons kan iets kreatiefs dalk met hierdie Nee, maar ek sien iets anders. Ek het my kas gekry. Dit is 'n massiewe kas. Nadine, so ons het nou alles wat ons nodig het. Waar begin ons met hierdie kas? Ons gaan begin deur sheerstukke vas te plak op al die hoeke met superglue en dan wys ek jou wat ons volgende doen. Hoeveel soek jy? Jy kan maar smeer, Joe. Net seker maak as ek hom gaan neersit, laat dit het loodreg is. Reg? Ja. Nou doen ons dit op al sy hoeke en ons plak net bietjie maskeerband vas, sodat die gom kan droog en ons seker is hy val nie af nie. En nou? Nou kan ons begin verf met die kleur Cloud White. Gooi dan jou verfpan. En myne. Ons gebruik 'n enzyme kwas en 'n sponsroller, hoofsaaklik 'n kwas, sodat ons mooi lekker dik laag op verf. Alles moet wit geverf word. Hierdie gaan die basiskleur wees waarmee ons gaan werk en as jy sien later gaan ons iets kreatiefs op die kas doen. Hoe lekker is dit om te verf? Baie. Ek kan nie sê ons goedkoop houtkas nie, want hout is nie meer goedkoop nie. Ons eenvoudige pankas se byskout is nou op. Nou, het lyk klaar pragtig. Wat moet nou gebeur? Droog word, tweede laag en dan wys ek jou verder. Ek en Nadine gaan gou wag laat hy droog word en 'n tweede laag opsit. Sien julle net hierna. So vroeër het ek en Nadine twee laag wit verf op ons kas gesit en terwyl Nadine koffie gedrink het, het ek die binnekant ook gedoen. Sal ek wys? Dis baie mooi. Wil jy jou hande wegwys? Mens kan sien wie het koffie gedrink en wie het gewerk, nê? Wat doen ons volgende, Nadine? Goed, volgende gaan ons 'n wastegniek aan die onderkant van die deure aanbring met Domisa. Wat ons nou gaan doen, verfkwas, lap en sponsie. So ons gaan oor die embellishment begin op verf en dan met 'n klam lap terwyl die verf nog nat is. Wegvee, so die embellishment net. Oh, ons het hierdie gedoen verkleur. Met 'n raam. Lang gelede. So mense noem dit weather stressing, maar ons gaan nou in dieselfde asem 'n ombrei tegniek aanbring. En dan wat ek onder gaan doen, is ek gaan my sponsie nat maak met 'n bietjie water. Verf op die sponsie versprei, lekker inwerk. Nou was ons die onderkant. Nou sal ons met die ander sponsie wit bysit. Moet nie perfek wees nie, maar mooi egalig. Ja, al wat ons nou bo moet doen, is om die lyne 'n bietjie sag te kry en ons gaan net met ons wit daar effens toe verf en met die klamlap afvee. Ek gaan nou sommer 'n nat groen kwas vat en net laat daai twee kleure mooi kombineer met mekaar. So, ek neem aan ons is klaar. Maskeerband, harde ware en dan gaan ek ook koffie drink. Ah, sy. Ek like hierdie kas. Want dit lyk soos 'n lyk wat met 'n wit broek in die nat gras gaan rugby speel. Ja, Joe. Dit is eintlik perfek want dit is mos vir jou matroom bedoel, nê? Nee. As jy so 'n projek by jou huis wil aanpak, is daar 5 wenke wat jy moet onthou. Nommer 1: verwyder jou harde ware voor jy begin werk. 'n Bietjie moeite nou gaan jou baie pyn spaar later. Nommer 2: gebruik sierstukke om 'n doodeenvoudige kas baie opwindend en klassiek te laat lyk. Nommer 3: onthou om jou sierstukke met kleefband vas te plak terwyl jy wag vir die gom om droog te word. Nommer 4: verf ook die kas aan die binnekant vir meer opwinding. En nommer 5, gebruik 'n klam lap of spons om 'n wet distress tegniek te doen. Omreis nie net vir jare nie. Kom, ek gaan drink nou 'n bietjie koffie, Joe.